Die middag. Psalm 37 verse 5 en 6 sê: Vertrou jou lewenspad aan die Here toe, vertrou op hom en hy sal optree. Hy sal jou geregtigheid soos die oggendlig laat verskyn en jou reg soos die middagson. Ons kan op ons eie manier deur die tradisionele Christelike gebedstye bid. Die gebed om 12, in die kerk genoem sext, die 6de uur van die oggend af, vind in die middel van die werksdag plaas en kan byvoorbeeld die volgende behels: Dank die Here vir wat afgehandel is en bid vir wat voorlê. Bid dat jy deur die dag heen steeds 'n getuie vir hom sal bly. Bid vir leiding en wysheid vir julle organisasie se doelwitte en uitdagings. Bid dat julle die volle som van God se guns en seën sal beleef. Laat jou foon om 12 uur piep, onderbreek kortliks wat jy doen en fokus vir 'n minuut of twee op die Here. Bid soos hierbo of iets soortgelyks. Wonderlik, jy vul jou dag met God. Jy bid altyd deur, soos die woord sê. Kom ons bid saam. Getroue Vader, ek is hard aan die werk. Dankie vir wat ek al kon uitrig, maar heel wat lê nog voor. Help my om nie energie te verloor nie, maar doelgerig en effektief te bly. Seën wat ek doen. Amen. Die Here seën jou.